Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons albei. Ons bly nie lank op een plek nie. Die pad ken ons name al lank. Elke dorp is net 'n rukkie. Goeiemôre. Hi. Kyk daar, lekker lê Michelle nog. Dink jy hulle kan my lekker sien dan? Ja, jammer vir die donkerte. Ek sit hierso naby die lig in die kombuis. Ek het nou eers vir ons 'n koffietjie klaar gekook. Ons het 'n fantastiese aand gehad. Ag, dit was baie lekker. Dit was lekker, né? Baie lekker. Baie gesellig, baie lekker mense. Ek het dit baie geniet. Ja, en die van mees fantastiese mense, 'n vriend van my hier in die Strand, Leon. Ons het hier 'n paar property by hom gekry. Leon, baie dankie. Jy is 'n spesiale mens. Jy vertel die lekkerste stories en jy speel en sing gitaar soos 'n engel. Ons het so lekker stories gedeel en hy het gebraai en hy het die twee lieflikste katte en Fila het die kitties verskriklik geniet, né, Fila? So ja, dis tweede dag van ontvlugting uit die jaal van die Parel. Ag, dit was koud gisteraand. Ja, dit was Koud gekry. ons het koud gekry. Dit is so lekker om dit te sê. En nie op 'n slegte manier nie, wat ek bedoel cool. Nee, dit was lekker cool en so nou gaan ons bietjie kyk of daar branders is. Vandag gaan ons beplan hoe ver en tot waar ons gaan ry. Ons weet nog nie, maar ons wil nog 'n bietjie 'n dag of twee wegbly. Môre môre weer eens. Ons is hier by die beach. Ons het kom kyk hoe lyk dit, maar die wind is nogal 'n bietjie rof vanoggend. Kyk, ons kla nie daar die hitte in die Parel, ons fisies vir die lekker koelte nie, maar dis nie lekker boogie weer nie. Ja, so ons gaan kyk. Ons gaan gou seker, ek gaan kyk of ek gaan ingaan en ons gaan kyk wie ons ontmoet hierso. Maar as dit nie uitwerk nie, dan gaan ons 'n ander plannetjie maak. Op 'n volgende mission gaan. Nee, maar ons gaan nie huis toe nie. Sien julle nou weer. Die wind is so lekker warm. Dit is amazing hier. Daar is vandag 'n life-saving kompetisie. So almal maak reg kampe, wat hulle ook al doen. Interessant. En 'n paar mense stap hulle hondjies. So ja, ons het vir ons 'n lekker bean spoiled koffie gaan kry. En ja, ons weet nie wat ons gaan doen nie. Ons het nie nou meer 'n plan nie. So ons gaan gou ontbyt maak nou in die kombi. En dan moet ons 'n plan formuleer. So die ding van vanlife of die weer is jy kan dit dophou, maar partymal verander dit. So ek is hier op Wind Guru en daai mooi pers was nie gister en eergister persie. So die wind het nogal redelik sterk opgekom. En ons kruip net so bietjie weg in die kombi. Kyk hoe lekker lê my poppe. Ons is lui. Ons is lekker lui lui en Filaatjie. Fila het lekker gewalkies op die beach, so sy is lekker uitgeput nou. Ja, Fila is uitgeput. So ons O, ja, Fila is officially vandag 'n jaar by ons. Die 14de Maart is dit haar eerste jaar by ons. Ja, so dis so half Fila se verjaarsdag by ons vandag. So maar vir haar 'n stukkie hoender gee. Maar ons gaan nou lekker ontbyt maak. Ons kruip weg in die kombi en as julle al 'n kombi gery het of enige bussie tipe ding, dan weet julle in sterk wind is dit soos 'n seil amper wat wapper. Jy voel hom soos jy ry. Ja. So ons gaan gou ons planne herformuleer en dan kyk of ons verder gaan. Want ons wil graag vir hom se malige hallo sê. Miskien die aand, ek klein ons van. Miskien die aand oorslaap tussen dit nog. Ons het Twee park and properties waarvan ons kan kies. So ja, hier's so kom ons kyk wat gebeur. Ons is nog steeds in die strand. Ons maak gou 'n lekker koffietjie. Check daai cool ketel van ons, soos nuwe Temu ketel. Temu, ja, julle, hierdie ketel op Temu werk. Hy was hoeveel geld? Dit is so R150. Ja, hoorie, dis 'n hoë stainless steel kwaliteit vir R150. Mooi dik stainless nozzle, 'n lekker gepadded. So ons Tas op Wiele Temu review gee hierdie ketel 'n 9.5 uit 10. En dan hierdie het ons ook gekoop. Hy's vir hulle. O ja, dis ook oulik vir as jy lig travel of sê nou maar jy gaan hike vir 'n dag met 'n rugsakkie of jy gaan uit op 'n piknik. Jy kook, dis klaar gekookte eierhouer en hy het hierdie lekker klein nippeltjies in dat die eiers nie rattle nie. Dit is fantasties. Hoeveel het hy gekos? R30. Ja, iets soos R30 en jy kry 'n 6, jy kry 'n groter, maar Ons hou van die 6, want dan hoef ons nie met ander ekstra eiertjies in die boksie rond te loop nie. Ja, so ons het baie Temu goed wat ons so oor die tyd vir julle gaan review wat regtig wat julle kan vertrou. Hierdie goed is lekker, hoor. So, ons sal probeer onthou om dit meer vir julle te wys. Soos hierdie beanie is fantasties byvoorbeeld. Hy het die dikste regte katoen gehekelde en jy kry natuurlik allerlei kleure en geure en hy was goedkoop. Ja, hy was glad nie duur nie. Ons gaan nou die pad vat. As ek bietjie wind verwaai het, lyk die wind hier in die strand is rof. Is gevaarlik. Is gevaarlik, so ons gaan die pad vat. Ons gaan sommer kyk om haar Kleinmond se kant toe te gaan, want ons het 'n bietjie, Nico sê, Wind Guru sê die wind is bietjie beter daar. Want hier, die plek is besig vandag. Strand is besig vanoggend. Hier's 'n hele life-saving nippers ding aan die gang en Hier's baie baie mense, ja. Hier is verskriklik baie mense en hierdie wind, ek weet nie of julle kan hoor hoe ruk die bus nie. Dit voel amper vir my julle behoort te kan. Julle as jy daai tik tik, dis ons die ventilasie. Ja, die bus is soos 'n ou skip vandag, soos 'n seil in die wind. So Ja, Ons Nico gaan moet hard kom met kaptein nou. Ons gaan met kombi kaptein, laat dit goed gaan in die wind. So. Ja. Daglig op my dashboard, voete uit die venster, wind vat my haar. Somer op my skouers en ek zweer ding in my hart vandag. Oh ja. Lang pad, wit strepe, sing saam met die speakers, skree uit die venster, jou hand op my knie. Ons lag so hard, vergeet om moeg te wees. Seesout in die lug, al ons volg net die borde, maar ons voel al klaar daar. Geen plan, net stories en krummels op die sitblik. Wow, koeldrank. Laat die wêreld maar hardloop verby. Ons trap lig, maar ons ry. Ons ry. Al wat saak maak sit nou hier langs my. Hou net aan, hou net aan. Ah, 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 ah. Geen oorlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. Julle, Vila is bly en lui, nes ek en Michelle. Ag, ek is happy. Is jy happy? Ek is happy. Ek ben slaap al, ek weet nie vir hoe lank nie. Ja, ons Ek is 2 ure hier. Ja, ons lê en slaap net en doen niks. So dis is interessant as jy altyd voel jy moet iets doen, dan ek weet nie, dis partymal moet jy ook net niks doen nie. Ja, moenie die belangrikheid van niks doen onderskat nie. Ja, niks doen is ook belangrik en vanaand gaan ons lekker kook. Ons wil 'n nuwe dis, 'n kombi dis try, né? Ek sal dit noem 'n kombi dis. Ja, 'n lekker stir fry kombi dis waar ons gaan ietsie bysit en kyk of ons dit kan laat werk. Ja, so ons gaan dit gesond hou en ja, net lekker. So ek en Michelle het regtig nie verder planne nie. Ons gaan net so dwaal deur die dag. Ons gaan wel, ons weet wel ons gaan Spar toe, net nou. Ons gaan miskien nou Blou Bakkie toe, want ek is as jy so lê niks doen, jy lus vir snack. Snack. Ja, maar nou ek wil gesonde snacks kry, soos vrugtetjies en neute miskien. Vila, watse snacks wil jy hê? Biltong is my birthday. Okay, ja, julle is vandag Vila jaar, so sy word so bietjie bederf. Okay, ons vat julle nou verder. So dis so 4 4:05. 4:05 sê Nico. En hy maak vir hom 'n koffietjie en vir my 'n ou teetjie. Dis tyd. Is tyd, Vila chill lekker hier buite die kombi. Die windjie het 'n bietjie gaan lê wat awesome is. Maar daar is tog lekker gewees die heel dag. Dit het gemaak dat die kombi nie so warm is nie, né? Ja, ons kon lekker in die bries lê en slaap. Ek is so lui alweer, maar nou moet ek my boude roer. Ja, en ons moet nou vanaand hoop die sparrie het vir ons van die butane gasie. Ja, ons het nog net 'n bietjie oor en ons wil lekker stir-fry kook, maar ek dink hy gaan dit maak. Ja, so maar ek glo ons sal een kry, want ons wil nog steeds natuurlik nou en dan 'n koffietjie of 'n teetjie maak. Amen. Amen. So ja, ons gaan seker, ons het vanaand weer 'n POP gekry. Ja, John, thank you very much, John from Kleinmond. We really appreciate it. You're a star and parking on your property. Honored. Yes, so ons het 'n lekker slaapplek vir die nag. Ons weet nie regtig wat ons gaan doen vir die res van die dag nie. Ons is ook nie te veel gepla daaroor hè, nee. Nee, ons mediteer in die wind. Love it. Sien julle 'n klein bietjie later weer. Winkel en koriander, die een soos die ander, altyd saam, net soos ons is. Drie van ons, een span, vat die pad soos net ons kan. Ons ken mekaar deur en deur, lag wat dars, keer op keer. As Vila kyk, weet ons klaar, sy soek 'n stukkie vleis, anders kry ons die staar. Nooit apart nie, dag of nag, saam op die reis, saam aan die lag. Winkel en koriander, die een soos die ander, net ons drie, beter kry jy nie. So Vila moet gou eet. So ons gee vir haar gou 'n kossietjie. Michelle het vir haar 'n lekker kossie gemaak. Ons kyk hoe die laaste strale van die son val. Dit was 'n fantastiese dag. Nou gaan ek en sy gou kyk na die ander kant van die kus toe. Daar's miskien 'n plek waar ons kan 'n sundown kry, 'n sonsondergang. Terwyl ons lekker kossie maak. Terwyl ons lekker kossie maak. So ons hoop ons kan die son vang as hy sak daar. Dis partymal mooi, maar ek weet nie hoe ver hy of hy al te wyd meer op noordwes is. Ons sal nou kyk, maar kom ons kyk of ons hom kry. So ja, ons sien julle daar. So, soos aan, ek het 'n bietjie van 'n windbeskutting daar gedoen. So my idee is, daar is die rysie. Ek gaan dit hy nou eers kook, dan gaan ek sommer die stir fry met my spices na die tyd ingooi. Ek dink dis 'n oulike idee, né? Nee? Ja. Ag, kyk hoe mooi lyk hier. Hoe lekker lê Vila hierso. Rysie het al begin kook. Gas is lekker vinnig. Love it. Dit lyk goed, my engel. Dankie, dankie. Ons kyk hoe raak daai berge lekker oranje. Julle kyk hoe lekker kook daai rys. Hy tel nou spoed op. Ons gauge maar net dat ons nie te veel water op een slag kook en gas mors nie, want ek het nog nooit op so 'n stofie rys gekook nie, so ek gauge hom maar so bietjie. Ja, ons leer nou hierdie butane en hierdie dikte stainless En ek sit hierdie so bietjie op dat hy vinniger kook. Lekker. So ja. Maar ja, ons sien uit daarna. Eers So ons doen McCain's stir fry, French stir fry. French stir fry. Daar's al die eerste sakkie in, Die tweede een. Die tweede ene. Wegkry. So die chef En dan gebruik ons hierdie lekker spices wat ons by Food Lovers koop. Dis 'n tipe curryrige twee curries wat ek meng dat hy nie so brand nie. En hierdie is 'n lekker sout spicy. So ja, ons vorder mooi. Ja, en daar kan julle in die agtergrond sien hoe mooi rooi sakkie son. Teerpad sidder, daglig kwyn, langs die kuslyn. Diep rooi skuim. Pak die vryheid, los die vrees. Mag die pad ons siel genees. Voer die siel, die brood van lewe. So ons het nie 'n wasbak en skottelgoed wasgoed nie. So ek het opgelees, as jy skoon rubbing alcohol vat, kan jy die basic van dit skoonmaak. Net vir nou, ons gaan nie nou weer die potjie gebruik, dink ek, vir direk, ons gaan eiers bak miskien. Ja. Maar dan vat ons paper towels en dan sit ons rubbing alcohol in op en dan maak ek 'n mooi skoonmaak uit dit. So dis 'n nice nifty camping trick. Ja, is 'n lekker dis soos hierdie een is nog vuil, maar dit is, kyk hoe mooi kry hy dit heel, hy sny dit heeltemal en binne sekondes is dit kurkdroog. So En hy evaporate. Die alcohol evaporate, so jy hoef glad nie te worry daaroor. So hierdie een is nou nog 'n bietjie vuil. Dan vat ons net, ons gaan gou 'n nuwe een vat, so 'n lekker stukkie paper towel. Hierdie werk regtig oulik. Julle, vir enige, as jy hou van lig travel en regte minimalist van life is jou ding, slow travel, minimalist van life, daai vibes. Hierdie werk baie baie goed. So hier is die tweede een en nou by die tweede keer kan julle sien, hy gaan hom net heeltemal. Hy kry vir hom spotless. Natuurlik, as jy dit dadelik doen, is dit ook beter. Verkieslik anders as dit te hard raak, gaan hy nie sommer skoon kom nie. Ja, maar daai is regtig Nee, dis 'n nifty trick. En as jy obviously, as ons by die huis kom, dan vat ons hom nou, pak ons uit en ons sunlight liquid hom en die plastiek goed sal ons oornag Milton of wat ook al. Ja, maar vir nou maak hy is higiënies. Ja, dis ons tweede dag of so op die pad en ek dink ons gaan seker so altesaam 4, 5 dae weg wees. Vir so kort tripie is dit oor genoeg. Ja, en as ons miskien by my ma is, my ma het ook 'n wasbak, ons kan daar was. So ja, ons deel dit net met julle. Lekker camping trick. So met die verloop van die aand, die aandete verby, het dit ons vir Vila gou kom vat voor ons gaan inklim, inkruip vir haar laaste moontlike piepie of haar toilet dingetjies. Julle, dis 'n fantastiese lekker warm aand. Die nie warm hier, maar die wind het so lekker warm ondertoon. Hy het baie kalmer geraak. Daar in die verte kan julle die liggies sien. Daar is Fishers Haven en Hawston. En daar om die punt sal jy nou natuurlik 'n onrus kry en dan 'n bietjie meer na links, daar sit Arabella. Maar ja, ons is baie dankbaar. Ons het 'n fantastiese 2 dae sover. Hierdie was absoluut, soos julle weet, regtig. Ons het nie hierdie een beplan nie. Die hitte in die Paarl het ons absoluut weggejaag. Na die derde of vierde dag in die 40s plek, daar het mense gepost op Facebook 52 grade, het ons net, ek en Michelle, net besef, maar nee, ons kan dit nie meer doen nie. En ja, en toe het ons 'n bietjie weggebreek. So ons gaan kyk of Vila 'n bietjie wil rondsniffel, rondryk en dan gaan ons klaarmaak en ons gaan inkruip vir die aand. En dan gewoonlik as ek en Michelle inkruip, alleen vertel ons sommer, hy gesels, ons vertel stories tot die slaap ons kom haal. Maar ja, baie baie dankie vir die wat nog hier in die video is en gekyk het. Ons waardeer julle almal. En ons sien julle dan in die kombi nou en dan gaan ons verder van daar af weer môre.